Okay, kom ons kyk gou-gou, kongruensie. Okay, now we said, what does congruency mean? Dit beteken, ek gaan nou maar net praat in terme van driehoeke, nee? Want dis wat ons nou altyd gaan, maar dit hoef nie net 'n driehoek te wees nie. 2 vierkante, of, nee, ek wil nou nie eintlik sê vierkante nie. Jy kry dit ook, dat ander vorms kan kongruent wees, maar waarmee ons heeltyd gaan werk is driehoeke, okay? So, dit beteken, alles is dieselfde vir daai 2 driehoeke. Everything is the same for the 2 triangles. Vir die 2 driehoeke. Okay. Met ander woorde, die sye is dieselfde en die hoeke is dieselfde, nee. Now we have got 4 rules. Daar is 4 reëls by kongruensie. Die eerste een noem ons sy. We just write SSS. Okay, and I'll do examples just now of each. I just want to quickly run through all the examples. The second one is side, angle, side. Sy, hoek, sy. Now, you would remember from grade 9 that at this specific one, there was an added thing that you had to remember. The angle must be, wie kan onthou? Daai hoekie moet nie 90 grade nie. Kyk goed staan hy. Sy, hoek, sy. It must be an inclusive angle, nee, jy het nou begin onthou. Dis 'n ingeslote hoek. Onthou julle dit? Okay? Gaan nou daar sê, must be an inclusive angle. Angle moet 'n ingeslote hoek wees. Okay, nou wat op aarde beteken ingeslote? What does it mean when I say inclusive? So, yes, the way that we write it gives you an indication. We say side, and then angle, side. So, sien jy daai hoekie is geskryf tussen 'n sy en 'n sy. Nee, in other words, those 2 sides must basically form the angle. Daai hoekie is ingesluit tussen die 2 sye. Gaan dit nou weer uitwees, so as dit my sy is en daai is my sy, then it must be this angle here. Okay, inclusive angle. If they give me these 2 sides, and they give me that angle, is dit 'n ingeslote hoekie? Nee, want daar's my 2 sye en waar is die hoek? Hier deur onder, ver weg van hulle af. Nee, so it's not inclusive. Do you guys get that? Okay. Gaan net daai onderste deel uitvee. Right, so hy moet 'n ingeslote hoekie wees. Now my third rule is going to be angle, angle, side. So 2 angles and a side. And then my last rule, English people, we talk about RHS, Afrikaanse mense, RSS, reghoek, skynsy, sy. Okay, so, English people, what does RHS mean? The R, gaan hom hier vir jou skryf, is for right angle. What is a right angle? What does that mean? It's a 90 degrees angle, no? Okay, the H is for the hypotenuse. And the S is for another side. So over there, we must have a 90 degrees angle. We must have the hypotenuse. En onthou julle die skynsy is mos die een wat reg oorkant my 90 grade is, né? Nee? En dan kan jy enige ander sytjie by hê. So Afrikaanse mense, daai R is vir regte hoek.
Met ander woorde 90 grade. Die S is vir skuins sy en die laaste S is vir sy. Maar if an Afrikaans person were to write RHS, you would still get your mark. And other way around as well. Okay. Ons het mos gesê, jy skryf 'n tweetalige wiskunde vraestel, so jy mag hom 'n tweetalige antwoord ook. Okay. Good. Kan ek skip? So dit is my 4 reels. So I'm quickly going to do an example of each one of those and show you how we write it when we work with congruent. Laat ek net hier byskryf, julle wat nou eendag my so lekker gelag het met hierdie signs. Ons het mos gesê kongruensie se teken is daai is gelyk aan, maar met 'n derde streepie. Nee, looks like an equal sign, but it's got a third stripe. And how I remember it is kongruensie, the K, and then we just add another one inside. Okay. Julle reg? Can I skip? Hands up, you're still copying? Right. So, whoops. First triangle. En jy hoef nie nou vreeslik mooi te gaan teken nie, né? Net so min of meer. Okay, so that is what is given. And then they ask you to say, would triangle ABC be congruent to triangle DEF? Nee, nou wanneer ons kongruensie doen, ons het 'n sekere manier hoe ons altyd ons antwoord skryf. Nee, we always start by identifying the triangles in which we're working. Because in grade 9, we would have given you like this, 2 separate triangles. Nee, maar sodra jy mos nou graad 10 is, nou gaan ons dit bietjie step up. So then I'm going to give you something like this. Dis nou baie lelik geteken. Ek gaan dit nou uitvee. Oepsie, sorry, hy moet net gaan tot daar. Okay. So over there I've got lots of triangles. Nee. En jy kan nie nou net begin hier uit die lug uit praat van sye en hoekies nie. Ons sou hom sê maar genoem het A, B, C, D, E, F. So dan moet jy vir my gaan sê, ek praat van driehoekie A, B, E en driehoekie B, D, F. Okay, so when we do congruency and also similarity, we've got the same type of way to write it for both. Dan moet jy eers vir my gaan identifiseer in watse driehoeke jy werk. So, I'm going to start off. In this case, it was obvious, but we're learning how to write it. So, we're going to say in triangle ABC and triangle DEF. In driehoek ABC en driehoek DEF. Okay. And over here, the order in which you write it. Ek kon gepraat het van driehoek ABC en dan hierso gepraat het van EFD. Dit maak nie saak nie. Hier maak die volgorde wat jy jou lettertjies skryf nog nie saak nie. Right at the end, it's important. Okay, maar ons gaan nou daarby kom. Right, so we now have to prove that these two are congruent. Nou as ek gou vir jou terugskiep, né? Kyk gou daar. Sy. En hier sy, hoek, sy. Syne, hoek, sy. Hoeveel goed het ek elke keer nodig? 3. Sien julle dit? Nee. So I need 3 things to be able to prove that they are congruent. So the first thing that you guys see, wat is dieselfde vir albei driehoeke? Wie wil raai? Jy sê A, C, sien julle hy 3 streepies? Gaan dieselfde wees as D, E, want hy het ook 3 streepies. Do you guys see that? Okay, so AC equal to D, E. Okay, no. You always have to have a reason next to all 3 of these things. Sometimes you would have to go and calculate an angle. Nee? Of, hulle het vir jou gesê dis 'n vierkant
En dan as gevolg van dit het jy geweet die sytjies is ewe lank, né? But whatever the case might be, you've got to write a reason why it is equal to each other. In this case, it was given. Dis vir jou gegee, jy het niks gaan uitwerk nie, né? So dan gaan jy net sê gegee. Nou behoort die klokkies te begin lui van verlede jaar, né? Alright, good. Good, so that was the first thing. Geef my nou gou-gou 'n tweede ding. Wat sien julle wat's nog dieselfde? Ja? Good. A, B, sal jy sien dit een streepie? Daarso. En dis dieselfde as hierheen, E, F, want hy het ook net een streepie. En moes ons iets gaan uitwerk het? No, so we're just gonna say given. Afrikaanse mense, gegee. Nee? Okay, so nou het ons al 2 goed. Wat is die derde ding? Kom, iemand anders sê gou? Okay, A, nee, ons het vir A, B en ons het vir A, C, so ons kort nou vir B, C. Sien julle dit? O, shorts. Wat ons het gesê A, B en E, F. Okay, so hierdie man met 2 streepies sê, sorry. Okay, so wie is dieselfde? B, C en D, F. Okay. B, C, D, F. We didn't have to calculate anything, so I'm just going to say given. Afrikaans gegee. Okay, nou, wat het ons hier by hierdie eerste reeltjie gesê? Dit was eintlik 'n sy, nee. Wat het ek by daai gehad? Ook 'n sy. En by die enetjie gehad? Ook 'n sy. So kan jy sien, ek het sy. And is that one of my 4 rules? Ek gaan vir jou terugskiep, kyk graag. Yes, dis ons heel eerste ene. So dan kan ek gaan sê, yes, they would be congruent. So, now we can say, therefore, triangle A, B, C. En nou is die volgorde belangrik. A, B, C is congruent aan driehoek. Kom ons kyk gou. A, B is mos een streepie. You might have a different way, but what I do is I like get a path or a rympie van hoe ek my, kyk gou hier, mag nou so maak. Ek het nou hier gesê A, B, C, nee, so kyk gou, ek begin by A, daar sit 'n 1 streepie lyn, 'n 2 streepie lyn, en 'n 3 streepie lyn. Sien julle dit? Okay, which means I want to use the same here. So sou ek van daar af hierna toe gaan? Want dan gaan ek hê 1 streepie, 3 streepie. Do you guys see what I mean? So ek wil hê 1 streepie, 2 streepie, 3 streepie. Okay, so kom ons kyk gou wat gaan ek hom dan noem. Ek begin by E, so E, F, D. Sien julle? Does that make sense? Okay, so ek gaan sê E, F, D. En my rede daar is sy. Julle reg? Okay, nou. Jy sou, ja, julle het nie verlede jaar so baie gebruik nie, maar hierdie jaar is hulle lief daarvoor om dit so te vra. They sometimes tell you that those triangles are congruent. And then you've got to make certain assumptions. En dis ook hoe jy kan gaan double check as jy nou geskryf het. Let's say I use the first 2. Kan julle dit nog sien? A, B. En dan gaan ek by hierdie enetjie ook die eerste 2. E, F. Dan gaan kyk jy gou vir my. Is A, B en E, F dieselfde? See, A, B equal to E, F. Sien julle dit? Okay, nou. Kom ons vat gou die laaste 2. B, C. And the last 2 here, F, D. Kyk. Oh, kyk daar. B, C, F, D. Dit. Nee, koekies, ons het hier fout gemaak. A, B, wag gou. A, C, D, E, dis reg. Dan het ons sê A, B is 1, dan moet dit E, F wees. Dan B, C, moet wees D, F. Lee. Kyk gou daar so julle, dit moet wees D, F, né? Sien jy? Het julle dit geskryf? O, ek het verkeerd geskryf, maar reg gepraat. Sorry. Okay, so D, F.
Okay, sien julle nou? Nou het ek lekker gecontroleer of ek 'n fout gemaak het. Nee. Okay. Shorts, nou kan ek nie daai aandoen nie. Wag. Okay, nou moet ek hom maar weer uitvee. Dit moet wees FD. Daar's. Alright. Then kom ons vat die eerste lettertjie met die laaste letter. AC. Hy moet gelyk wees aan eerste en laaste ED. Kyk daar. AC, ED. Nou weet ek, okay, ek het reg gewerk. Nee, is julle by? So that's a way that you can go and double check your work. Julle het nou gesien, ek het lekker my fout opgetel. Nee. Goed, kom ons probeer gou nog een. Kan ek my skiep? Okay. Ja, ek wil gou hierso verander, maak daai 30. Oepsie. Ag, come on. Maak hom vir my 60. Ekskuus. Okay. Goed. So weer selfde storie. Ons moet begin deur te sê in triangle ABC and triangle DEF. Okay. Volgorde maak ons nou nog nie daar saak nie, né? Okay. Wat sien julle wat is dieselfde? What's the same? Wat sien? Okay, BC is gelyk aan DE. Okay, moes ek iets uitwerk? No, so I'm just going to say given. Alright, what's next? Kom, gee gou iets. Jay, sê vir my. AB and? Good. AB is equal to DF. Okay. What would be your reason? Daar sy, dis gegee, mooi. Kyk hoe lekker vang ek hom vas, né? Dis nie lekker om so op die spot gesit te wees nie. Okay, wat nog? Sê weer? AC en EF. Okay, sy sê AC en EF. Hoe weet jy hulle is dieselfde? Ek weet nie. Daar's niks gegee nie. So I can't say that, né? Sien julle? Zalika? Wat's die een hoek? Praat my. Want as mens gaan die hoek van 3 hoek, dan gaan daar een hoek gaan 60. Aha, okay. So, sê nou maar, ek wil daai hoekie gaan uitwerk. Nee? Sien julle, ek gaan sê 180 grade minus 80 minus 40, nee. Is julle reg? Hoeveel gaan ek dan kry? Dit gaan vir my gee 60 grade. Met ander woorde, Zalika, wat kan jy vir my sê? Good, okay, nou. Dis reg wat sy sê, hoek B is gelyk aan hoek
D. Nee. En omdat ek nou net 'n driehoekie het waar daar net een hoekie by B is en een hoekie by D is, kon ek dit so geskryf het. But try and also start writing instead of just angle B, because we're now going to get triangles within triangles, omdat dit gaan nou moeiliker raak. So jy moet baie spesifiek vir my sê watter hoekie jy van praat. So instead of talking about angle B, that one, I'm going to say ABC. Verstaan julle? Nee? Or you could have said CBA. Ek gaan hom gou vir jou skryf. So in plaas van hoekie B, gaan ek sê A, B, C. En dan is jou hoekie ook altyd, jou hoekie lê in die lettertjie wat in die middel staan. Dis waar jou hoek lê. Sê julle by? Okay? Jy kan hom so skryf, A, B, C, of jy kan praat van hoek A, B, C. Alright. You guys fine? Goed. So ek gaan sê A, B, C is gelyk aan, so Megan, noem jy gou vir my daai hoekie? Good. So E, D, F. Good. What's going to be my reason? Angles of a triangle. Nee. Okay, so hoeke van 'n driehoek. Because we use that rule of the interior angles add up to 180. Sê julle reg daar? Okay. Kan ek maar hierdie die kant uitvee? Nee. Okay, so wat het ons so ver gekry? Hierdie was gewees 'n sytjie. Daai was 'n sy en hierdie was 'n hoek. Okay, I'm going to skip back to my rule. So I've got two sides and an angle. So watter reël gaan ons gebruik? Kyk gou-gou daar. Sy hoek sy, maar very important. We've got to check, is that an inclusive angle? So kom ons gaan kyk gou-gou. Is dit 'n ingeslote hoekie? Is that an inclusive angle? Ja. Sien nou jy skud jou kop, kyk gou-gou hier. Gaan nou so, daar's BC, daar's AB. Sien jy maak so hoekies nestig? En daarbo, ek moet dit eintlik maar met die pen probeer. Wat wys jy so lekker nie man? Daar's DC en daar's DE. They forming that little angle, né? En daar's AB en BC en hulle vorm daai hoekie. So it is an inclusive angle. Sien julle hom? Julle reg? Okay, so back. So therefore triangle en nou, wie wil gou probeer? Kry gou vir jou 'n rympie. Daar sê sommer jy. Sê maar. Okay. Is kongruent aan. Okay, E, D, F. Kom ons check gou. Is A, oeps. Wil jy antwoord verander? Okay, wat sê jy, wat gaan hy wees? F, D, E. Daar sê hy is reg, ja. Sien julle dat by die eerste driehoekie sy het gevat 1 streepie, 2 streepie. 1 streepie, dan die hoek, 2 streepie. Hierso, 1 streepie, dan die hoek, 2 streepie. So F, D, E. Nee. Okay, en my rede het ons gesê, gaan ons sê is sy hoek sy. Okay, sien julle sien hom, nee? Right. Kan ek skip? Gaan op die skryf nog. Okay. Soos
Well, like daai vel is 'n vierkantjie, né? Okay. Laat ek hoor. Wie wil sê? Eerste sin? Waar begin ek? Wat is die heel eerste ding wat jy gaan skryf? Daar sê. En driehoek DEF en driehoek XYZ. Okay. Is hierdie nou lady? Are you asleep? Huh? Okay, give me the first thing that's the same. DF is equal to XZ. Okay, reason? Okay. Wie wil 'n kans vat? Kom, jy skud jou kop so lekker. Ja, jy skud jou kop so mooi. Sê maar, wat's volgende? Sy het al 'n beerd gehad, né? Kom, laat ek hoor. Sê maar. Wat? Kom. Kom, mens skiet nou weer die heup uit. Laat ek hoor, wat's nog dieselfde? Wag, hy moet geantwoord. Kom, moenie so strei nie, hulle het al almal 'n beerd gehad. Wat's dieselfde? Ons het klaar 2 streepie, wat's daar nog? Moenie vir hom sê nie. Kyk hoe help hulle jou. It's not call a friend. Okay. Ja, okay, wag gou. EF, D, met ander woorde, dis nou daai vierkantjie, né? Okay. Mooi. Z, X, Y. Okay, en dit my reël, rede gegee. Goed. Okay, nou het hulle mooi daar in jou oor gefluister. Wil jy nou iets sê? Huh? Kom. What? DF, that one, and YX, this one. Are the two sides the same? Ons kan nie, want as die streepies sien, hè? Okay, wat nog? Wie wil sê? Ja? Okay, EDF. EDF, dis die kolletjie met ander woorde, gaan wees XYZ. XYZ. Okay, en my rede daar is ook gegee, né? Given. Okay, now I've got 3 things. So let's go see. That was a side, this was an angle, and that was an angle. Okay, as jy gou kyk na jou reëls, is daar so ene? Yes, hoek sy. Nee. Alright, so, jy gaan dan vir my sê, therefore, triangle. Dit is weer probeer. Well, jy moet vir my iets gee. Ergens moet jy vir my iets sê. Kom, ons het dit klaar vir jou gedoen. Jy moet nou net vir ons eie touwtjies by mekaar kry. Okay, well, dan gaan jy verder invul. D-E-E. Wel, is so blerrie bang om te praat. Huh? Okay, so kyk gou, ek gaan jou nie los nie. Jy gaan vir my hierdie ene sê. Okay, sy het vir jou gesê, D, kyk jy, ek gaan vir jou mooi highlight ook nog. Ons doen hom in geel. D, E, F. So ons doen kolletjie, kruisie, vierkant. Okay, nou sê vir my, moenie vir hom sê nie. Laat ek hoor.
Kwalietjie kry sy daar sy. AX. AZX. Daar sy. AZX. Okay, en my reël is hoek, hoek, sy. As jy gesê het sy, hoek, hoek, selfe ding, né? Maak nie saak nie. Goed. Almal alright? Nou gaan ek jou uitlos. Nou gaan ek aangaan na iemand anders toe. Kan ek maar skip? Nou, sê as jy klaar is. Kan ek maar skip, né? Alright. Onthou ek is nie lelik met julle as ek vir julle vra nie, né? Ek moet. Het is 'n moet. Ja. Ja, jy moet net weet, selfe ding. Okay, right, so ons gaan begin deur te sê in driehoek. ABC en driehoek MNP. Okay, dan, wat sien julle? Reghoek, met ander woorde, noem hom. Noem my hoekie gou. Sê gou weer. ABC, daai 90 grade hoekie is gelyk aan MN, daar sy, MNP. En dit was my gegee. Okay, wat nog? Okay, AC is een streepie, waar is daar nog een streepie? MP, good, and that was also given? AB, wie praat lekker? ABN? NP, good. And that was also given. Okay, nou. Ek wil net gou, moenie dit afskryf nie, want ek gaan dit nou met opset gou eers verkeerd, of nie noodwendig verkeerd nie, maar ek wil vir jou wys die algemene fout wat julle baie keer maak. Okay, julle het nou gesien by die vorige het ek langs die kant gesê, okay, that's a side, this is a side, and that will be an angle, nee. And then you sometimes go look for, where do I have two sides and an angle, en dan sê julle die reël is sy hoek sy, which it's not, because first things first, that 90 degrees is not an inclusive angle, nee. So wat ek dan moet my gaan kyk sê, dit is 'n 90 grade hoekie. En een van hulle is 'n sy en die ander een was die skynsy, nee. AC was my skynsy. Okay, so that is why I am going to say triangle ABC is congruent to, en kom ons kyk gou, dit was 2 streepies, dat is die 90 grade, en dan geen streepie. So kom ons kyk weer, 2 streepies, 90 grade, geen streepie. So I'm going to say PNM. Sien julle dit? PNM. Okay, and my reason would be English people, RHS, right angle hypotenuse side, of Afrikaanse mense RSS, want is reghoek, skynsy, sy. Alright, so now we've gone through all 4 of them. Nou, wil ek gelykvormigheid met julle doen. Now, similarity, luckily only has 2 things. Ek gaan eers hoor, is daar iemand wat nog hier skryf? Nee, kan ek maar skip. Similarity, right.
gelijkvormigheid. Good. So what does it mean if two triangles are similar? Wat is dit as hulle gelijkvormig is? Die woord sê vir jou mooi, hulle vorm is dieselfde, maar hulle grootte kan verskil. Nee. So it's usually one triangle is much smaller than the other one. So this little triangle could be similar to that one. Nee. Okay, so the shape is the same. Maar die grootte verskil. The size differs. Okay. Nou, as jy nou vir jouself gaan indink, kyk vir daai klein driehoekie in die grootte. Ronlyn Meyer na die kantoor asseblief. Ronlyn Meyer na die kantoor. Kan hulle sye ooit dieselfde wees? Die lengte van hulle sye. Can the length of one of those sides of the small triangle be the same as the length of this big triangle? No, it's impossible. No. So obviously, sides can never be the same. No. But because it's the same triangle, just enlarged or reduced. Omdat dit dieselfde driehoek is, dis so goed soos jy vat jou foon en jy zoom in of jy zoom uit. Nee, dis dieselfde driehoek. So, dis, ek gebruik daai selfde driehoek en ek maak hom sê maar 3 keer kleiner. Of ek maak hom 3 keer groter. Verstaan julle? So sy sye se lengtes kan nooit dieselfde wees nie, maar sy sye kan wel in proporsie teenoor mekaar wees. Nee. The sides can be proportional to each other. So that is going to be my first rule. Daar's 2 reëls. The first one would be sides proportional. En jy mag, die Engelse mense, you may write just sides prop. You don't have to write out the whole word, nee? Afrikaanse mense, sye eweredig. Kan jy die Arendse na die kantoor kom? Kyk die Arendse, dankie. Okay. Okay, kom ek kom gou eers daar. Jy kan gou 'n draai stap as jy wil. En dan